Welkom allemaal. Ons is hier so vir ons Bybelstudie oor die boeke van Petrus. En ek dink voordat ons onsself bekendstel aan ons kykers, kom ons doen net 'n gebed saam. Vader in die hemel, ons dankie vir u woord. Ons dankie dat ons nou kan vra dat die Heilige Gees ons verstande sal open en ons harte sal open soos wat ons u woord open. En terwyl ons hierdie baie belangrike karakter in die persoon van Petrus gaan bestudeer en ook na die twee briewe gaan kyk wat hy geskryf het, bid ons dat die Gees dit vir ons duidelik sal maak, maar meer as dit, dat die Gees dit sy lewe deel van ons lewens sal maak, dat ons sal besef dat daar hoop is vir ons, al verloor ons hier soms, en dat ons ook soos Petrus deur die genade en deur die Gees sal groei totdat ons geestelike volwassenheid sal bereik. Vader, ek bid dat u nou die leermeester sal wees en dat u ons verstande sal rig en dat hierdie bespreking tot eer van u naam alleen sal strek. Is ons gebed in die naam van Jesus. Amen. Goed, weer eens baie welkom allemaal. Ek dink ons gaan begin deur dalk net onsself elkeen voor te stel aan ons kykers en ek gaan sommer daarso begin reg oorkant by. Hi, ek is Marcel de Toy. Marcel, baie welkom by ons bespreking. Hallo, ek is Anita Rousseau. Anita Rousseau, baie welkom. Hallo, ek is Jaco Gericke. Jaco, welkom. My naam is Rida de Toy. Rida, bly is jy is hier? Hi, ek is Trikus Inninde. Trikus, bly jy is hier en ek is Chris. Goed, kom ons begin. Ons gaan kyk na die boeke van Petrus. Maar heel eerste gaan ons kyk na die persoon van Petrus. Wie was hierdie persoon gewees? Want uit die aard van die saak, as 'n mens enige boek lees, die heel eerste ding wat jy eintlik behoort te doen, is jy behoort die boek om te draai en op die agterblad te kyk. En hopelik is daar 'n foto van die outeur van die boek en dan kyk jy hoe die outeur lyk en dan maak jy dadelik soort van 'n besluit oor jy weet miskien waarvan hy praat of nie, jy weet nie waarvan hy praat nie. Miskien staan daar so 'n paar titels onder sy naam of haar naam en dan op grond van dit gaan jy miskien nog 'n verdere opinie hê oor die persoon en dan lees jy 'n stukkie wat daar geskryf is oor die persoon. En na dat jy dit gelees het, dan gewoonlik het jy soort van idee van okay, dit gaan dalk nie moeite werd wees om hierdie boek te lees of dit gaan nie moeite werd wees om hierdie boek te lees nie. So dit sê vir jou baie meer as om net op die voorblad te kyk en te kyk wat die titel van die boek is. So dit maak natuurlik sin vir ons om te gaan kyk na die persoon, die outeur van 1 Petrus, die brief van 1 Petrus en die brief van 2 Petrus. So, kom ons begin deur na die persoon van Petrus te kyk. En as ons na die persoon van Petrus kyk, wat dink julle as Petrus vandag hierso moes wees? Sê nou, hy was een van ons, hy was die 6de gas gewees hierso om die tafel vandag. As hy sy getuienis moes gee, dink julle dit sou iets gewees het wat die moeite werd sou wees om na te luister? Wat dink julle sou hy genoem het in sy getuienis, byvoorbeeld? Wel, as mens kyk na die boek van Petrus, dan sal mens sien reg deur die boek dat Petrus was iemand wat betrokke by Jesus was deur die belangrikste tye van sy bediening. So ek dink Petrus sal vir ons baie insig kan gee oor hoe die lewe van Jesus werklik was en hoe Jesus hom geaffekteer het in sy lewe. Ek hou daarvan. So, wat jy eintlik vir ons sê is, Petrus was verhouding gebaseerd. Dit het vir hom gegaan oor sy verhouding met Jesus, en dit was wat vir hom belangrik was. Goeie punt. Hy was ook nie skaam om sy foute te erken nie, en te besef dat hy was, en in sy swakheid het hy besef hy die Here nodig, en juist in Jesus' krag het hy, was hy so 'n sterk leier gewees. Ja, so aanvanklik het Petrus, en Petrus was extravert, extraordinair, nee? As hy iets gedink het, het hy het gesê, en aanvanklik het hy baie foute gemaak, selfs nadat hy 3,5 jaar in Jesus' teenwoordigheid was, maar precies wat jy sê, hy was baie vinnig om sy foute te herken, en hy was baie vinnig om te weet, as hy fout gemaak het, na wie toe om te gaan. Baie keer as ons foute maak,
is ons miskien nie so genee om te erken dat ons 'n fout gemaak het nie. Ons probeer dit rationaliseer, reg rationaliseer. En soms vind ons dalk ook nie, ons het enige behoefte om na God toe te gaan en vir hom te sê, ek bely hierdie fout nie. Ek dink nee, dit is dalk iets kleins. Maak nie saak nie. Dankie. Enige ander idees? Ek dink baie van Petrus se foute en dinge wat hy beleef het in sy lewe kan aansluit by scenario's in ons lewe. Waar sy getuienis dan vir ons dinge sou leer. Waar ons dan kan baat vind daaruit. Ja, presies. Ek hou daarvan want ek is glad nie soos Petrus nie. Ek dink voordat ek praat. Maar my probleem is wat Petrus in die situasie wat Petrus iets sê, dink ek presies dieselfde wat hy gesê het. Wat het die Here gesê, waar begin die sonde? Wanneer jy het gedoen het of wanneer jy het gedink het. So ek kan nie sê, o nee, maar ek is beter as Petrus nie. Ek kan eintlik soos jy sê baie van hom leer, want die goed wat hy gesê het is die goed wat ek dink. En as ek het gedink het, het ek het amper gedoen. Die enigste rede hoekom ek het nie gesê het nie, is omdat ek ander persoonlikheid het, sê. Ja, dankie, goeie punt. Ja, wat vir my uitgestaan het in die les is, hy het baie keer goed gedoen om ander mense te beïndruk. Of ja, hy was bekommerd oor wat ander mense dink wat hy doen. En dit het hom in die moeilikheid gekry. En ek dink hy sou dit vir ons so ook oorgedra het. En as ja, ook 'n les in ons eie lewens, dink ek ons moet dit dinge vir die regte rede doen. As ons vir die Here werk. Ja. Ja, en ek het oor daai punt ook gedink in hierdie week. Ek weet toe ek 'n tiener was, het ek baie selfbewus begin word. Ek weet nie of julle ook so was as tieners nie. Een van julle is nog 'n tiener. Jy weet, jy voel dat almal kyk heeltyd na jou, maar hulle kyk nie na jou vir die regte redes nie. Hulle kyk krities na jou. En jy is heeltyd selfbewus. En ek weet nie of hulle na my gekyk het en of hulle nie na my gekyk het nie, maar het gevoel of almal na my kyk die heeltyd. En ek het baie baie bewus geword van wat ek doen, hoe ek staan, wat ek sê, hoe ek myself handhaaf, alle goed. En tot so mate laat ek half hierdie nagemaakte persona ontwikkel het. En ek het half iemand geword wat ek nie regtig was nie. En dan kom jy agter, maar wag, afhangende van die situasie, het jy nou 'n ander persona nodig. As jy saam met jou vriende kuier, het jy die ene nodig. As jy in die kerk is, het jy daardie ene nodig. En soos jy sê, Driekus, dit hang af wie op die paviljoen sit, want jy speel vir die paviljoen. En dit is presies wat Petrus gedoen het. En dit is vinnig om na hom te kyk en te kritiseer. En hy het dit gedoen selfs nadat hy tot bekering gekom het. Nou, as ons in Galasiërs lees wat Paulus gesê het, nou, ek kom so in die publiek berispe oor wat hy gedoen het, omdat hy dit in die publiek gedoen het, dan kyk ons is, maar as ek na my eie lewe kyk, dan sien ek baie van Petrus in my. Want dit is baie moeilik om 'n konsekwente Christen te wees en om dinge te doen vir die regte rede. En vir wie is ons 'n skouspel? Sê die Bybel, is ons 'n skouspel vir die mense wat om ons sit? Nee. Ons is 'n skouspel vir die heelal. Vir die heelal. So maak dit dalk nie meer saak wat hulle ding van my as wat die mense om my ding van my nie. En beteken dit nou kan ongeskik wees en onbedagsaam wees? Nee. Glad nie, niks van daai goed nie. Dis nie wat ons sê nie. Wat ons, al wat ons sê is, dit maak meer saak wat God van my dink as wat mense van my dink. Maar dit maak saak wat God van my dink. Goed, kom ons lees 'n paar verse. Marcel, kom ons begin by jou. Lees vir ons Matteus 14 vers 30 en 31. Okay, ek lees vir ons uit die 53 vertaling, vers 30. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my. En Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en hom gegryp en vir hom gesê, Klein gelowige, waarom het jy getwyfel? So, as ons kyk na hierdie verse, dan kan ons sien dat Jesus baseer Petrus se geloof as klein gelowig. So volgens Jesus is Petrus se vlak van geloof nog nie waar dit moet wees. Goed, wat het dit vooraf gegaan? Wat het gebeur net die dag voor dit? Kan jy dit onthou? Jesus is besig om te preek. Daar's duisende mense. Hierdie mense het nie kos om te eet nie. Jesus
voed hulle allemaal. Die mense wat hom koning maak. Insluitende sy disippels. En Jesus besef, maar hy moet wegkom uit die situasie uit, want dit is nie deel van Godse plan vir hom nie. En hy sê vir sy disippels, gaan julle, hy ontkoppel hulle van die mense af, en sê, vat julle die boot en gaan oor kan die meer. En hy gaan op sy eie teen die berg op om te bid. Goed. So hulle het nou net een wonderwerk gesien. Een wonderwerk soos wat nog nie een van ons in ons lewens gesien het. Of hulle miskien in die tyd nie. Goed. Nou die volgende dag, nou sien hulle Jesus op die water en hulle toe aangeloop kom. Wat denk hulle eers is dit? Een spook. Nou, dit laat so bykie te wense aan hulle kennis van Bybelse leerstelling oor die toestand van die dode. Nou, as ek sien iets wat soos 'n spook lyk, gaan ek nie dink dit is een of ander spook nie. Nou, ons gaan allemaal dadelijk weet, dit is een bose gees, wat homself aan ons kom manifesteer vir een of ander bose rede, vir geen ander rede nie. Goed. So, denk jy so. En dan sien Petrus om. En, hoekom denk jy het Petrus van gesê, laat my na jou toe kom? Ach, ja, want ek meen, Jesus was op pad om na die boot toe te stap. Nog 10 secondes, en Jesus is in die boot saam met hulle gewees het. Hoekom sê Petrus, beveel my, en ek sal na u toe kom? Is dit nie dalk dat Petrus sy geloof wou toets op 'n manier? Ja. Dit kos geloof om op water loop, verseker. Dit, en was dit een toets van sy geloof? Ja, het was een toets van sy geloof, wat hy gefaal het. Want net soos hy nou net vir ons gelees het, die Here gesê, klein gelowige, so is nie, dat hy nie geloof het nie, maar hy het die toets gedop. En miskien wat Driekus ook genoem het. Hy was bekommerd oor wat sy vriend in die boot sou sê, of hy wou hulle beïndruk dalk. Ja. Ek dink in... As ons net kyk na die disciples, was daar so 'n paar self aangestelde leiers gewees. Hy was een van hulle. As iets van al die disciples in die Bybel, word Petrus se naam die meeste genoem. By verre die meeste. Die enigste ander persoon, wat se naam meer as syne genoem word, is Paulus in die Nuwe Testament. Dit is Petrus, so ver meer as enige van die ander disciples. Goed, as ons na Judas kyk, Judas het gedink hy is die slimste van die lot. En hy het gedink daarvoor moet hy die leier wees. Wat van Johannes en Jakobus? Hulle maat gedink, hulle is die twee. Hulle gaan links en rechts van Jesus sit, en nog as op sy troon sit. So daar was 'n paar aangestelde leiers, en hulle het allemaal bykie gewetijwer om daar posisie in te neem. En elkeen het dit gedoen met sy type persoonlikheid. Elkeen van hulle het sy strategie gehad. Ek weet nie of Petrus outomate strategie gehad het nie, ek denk hy het net voortgegaan en het gedoen. So miskien wou hy vir hulle wys. Maar kan dit nie ook 'n mate van impulsiviteit gewees het nie, want dit is toch hoe Petrus was. Precies. Ja. En dit gee eindelijk weer mens moed, omdat baie van ons is ook so, dat impulsief tree jy op, en dan as jy in die water is, dan besef jy, vrek, wat het ek nou gedoen? Maar wat vir my net weer so nice is, Jesus het onmiddellik om gered. Hy het nie eers vir hom gesê, hallo, glo jy nie? Of hy het eers vir hom 'n speech gegee nie, hy het onmiddellik om eers gered, en toe het hy vir hom gesê, onthou, waar was jou oog, op my of op jouself gewees? Ek hou baie van daai punt. Want daar is soos twee goed wat altyd saam gaan, maar die een gaan altyd voor die ander een. Petrus sê die kortste gebed in die Bybel, Here, red my. Dan, soos hy sê, Jesus sê nie van, wacht, kom ons praat nou hier so oor. Kom ons kyk nou, wat het fout gegaan? Jesus, wat sê die Bybel? Dadelik gryp hy in die hand en hy lig hom op. Okay. Maar dit was nie voldoende gewees nie. Jesus moes vir hom reg gehelp het. Hy moes vir hom gesê, Petrus, die rede hoekom jy gesink het, is omdat ten spyte van die feit dat ek reg voor jou gestaan het, op water,
het jy begin sink. Omdat jy geloof, en is geloof, is geloof iets esoteries, of is geloof iets in iemand, of in iets. Dit is in iemand of iets, dit is of op een voorwerp of onderwerp of individu. Nee? So wat Jesus vir hom sê, geloof in my, wat reg voor jou staan. Is dit. En dit praat eindelijk tot ons vandag, en tot die wereld vandag. In Afrikaans het ons een spreekwoord wat sê, sien is. Maar is dit so? Nee, hoeveel, nie meer vandag. Hoeveel evangeliste sien die skepping? Hoeveel van hulle glo dat God dit geskaap het? Is sien glo? Nee. So sien is nie eindelijk glo nie. Wat sê die Bybel van sien en glo? Wat kom eerste? Geloof kom eerste. Geloof kom eerste. Die Bybel maak het baie duidelik. My sig, ag my geloof sal oorgaan tot sig. My geloof sal oorgaan tot my sien van God. Okay, so die Bybel begin by geloof. So ons kan eintlik sê nie sien is glo nie, ons kan sê glo is sien. Goed. Ons volgende vers. Kom ons lees Matteus, Anita vir ons, Matteus 4 vers 18 tot 20. Ek lees ook uit die 1953 vertaling. En terwyl Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy twee broers, Simon wat genoem word, Petrus en Andreas sy broer, besig om 'n net in die see uit te gooi, want hulle was vissers. En hy sê vir hulle, kom agter my aan, en ek sal julle vissers van mense maak. En hulle het dadelik die nette laat staan en hom gevolg. So dit was my net af my interessant, dat Jesus het juist ongeleerde vissermanne gekies, wat nie vast in hulle tradities was, of geskool was nie, want hy het geweet, dis juist hulle, wat hy kon vat en leer, wat weer mense kon leer. So as jy die boek van Petrus moes vat, en jy moes hom na sy achterkant, op sy achterkant lees, en jy het sien die fotokie van hom, wat sy daar gestaan het. Hy is 'n visserman. Visserman. Ons weet nie of hy goeie of slechte visserman is, maar dit is sy kwalifikasies gewees, sy visserman. Maar wat hy daar gesê het is baie belangrik. Hy was leerbaar gewees. En dit is wat Jesus nodig gehad het. Hy het mense nodig gehad wat nie eie wys is nie, mense wat leerbaar is. En hoe effektief was hierdie keuse gewees van hierdie twee vissermanne, Petrus en Andreas? Ek dink dit was nogal heel suksesvol gewees. Aan die einde van die dag preek Petrus en duisende mense kom tot bekering. Met een preek. Dit is na 3,5 jaar, nie op universiteit was nie, saam met Jesus gewandel het. Dit. Kom ons kyk 'n bietjie, het praat van Simon Petrus. Daar was 'n paar gedagtes wat daar so uitkom. Wat was 'n ander naam vir Petrus gewees? Ja, so Petrus beteken rot, nie rots nie, het beteken 'n klip. Ja, okay. So Petrus is Grieks, beteken 'n klip. Simon was 'n ander naam wat vir hom gebruik is, en dan het hy 'n Arameese naam wat ook klip beteken, wat Paulus van gehou het om te gebruik. Sefas. So Sefas is presies dieselfde as Petrus. Sefas is net Arameers, Petrus is Grieks. Goed. En dit is interessant, wanneer Jesus met Petrus gepraat het, as ons lees waar Jesus en Petrus in gesprek is, in vriendelike gesprekke noem hy hom Simon, Simon, Simon. En dan, wanneer, en ons gaan nou die gedeeltes lees, wanneer Jesus met hom praat oor die feit dat Jesus die Messias is, dan noem hom Petrus. Wanneer Jesus met hom praat oor die feit dat hy Jesus gaan verloon, noem hy Petrus. En dan na die tyd, wanneer Jesus met hom praat, nadat hy hom vergewe het, en Petrus tot bekering kom, dan noem hy hom weer Simon. Dit is baie interessant uitgerig. En, miskien is dit die Hebreërse verwantskap, wat Paulus sterk op is, ek is nie seker nie, maar Paulus hou daarvan om hom Sefas te noem.
Sefas dit, Sefas dat. Goed. Kom ons beweeg aan. Wie vir ons Lukas 5 vers 1 tot 11. Dit is 'n hele lang gedeelte, so ons kan tussenin dalk stop en dan kan ons 'n paar verse bespreek. Okay, ek lees uit die ou vertaling uit. Lukas 5 vers 1. En toe die skare by hom aandring om die woord van God te hoor, gaan hy by die meer Genesaret staan en sien twee skuite aan die kant van die meer lê. Maar die vissers het van hulle af weggegaan en was besig om die nette uit te spoel. Toe klim hy in een van die skuite wat aan Simon behoort het en vra hom om 'n entjie van die land af weg te vaar. En hy het gaan sit en die skare van die skuit uitgeleer. En toe hy ophou met spreek, sê hy vir Simon, vaar uit na die diep water en laat julle net 'n sak om te vang. En Simon antwoord en sê vir hom, Meester, ons het die hele dag deur hard gewerk en niks gevang nie, maar op u woord sal ek die net laat sak. En toe hulle dit gedoen het, het hulle 'n groot menigte visse ingesluit en hulle net wou skeer. Daarop wink hulle vir maats in die ander skuit om hulle te kom help. En hulle het gekom en al twee die skuite volgemaak, sodat hulle amper gesink het. En toe Simon Petrus dit sien, val hy neer aan die knie van Jesus en sê, Gaan weg van my Here, want ek is 'n sondige man. Want verbaasheid het hom aangegryp en almal wat by hom was oor die vangs van die visse wat hulle gemaak het. En net so ook vir Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, wat Simon se maats was. En Jesus sê vir Simon, Moenie vrees nie, van nou af sal jy mense vang. En nadat hulle die skuite aan land gebring het, het hulle alles verlaat en hom gevolg. Dit is my baie interessante vers, die laaste ene, dat ten spyte van al die visse wat hulle nou net gevang het, hulle alles gelos het en Jesus gevolg het. En ja, het laat my ook eintlik dink, baie keer wil ons net so baie hê van Jesus, maar ons voel so baie aardse dinge hê, maar ons sien eintlik nie die punt daarin raak nie. Ons moet vir Jesus soek. En hier kry hulle alles, die grootste visvangs wat hulle nog ooit gehad het, en hulle los alles en volg Jesus. Ja, baie goeie punt. Ek het nou nog nie so na gedink nie, maar Jesus geef hulle hierdie magtom geld, basis. Want hulle het al die vis gaan verkoop. As die Here vir ons iets gee, dink ons, o, hy het dit vir my gegee, of dink ek, wat wil hy met ek hiermee doen? Want wat het hulle heel moontlik gedoen? Hulle het heel moontlik die vis verkoop, en ons weet ten minste Petrus was getroud geweest, want Jesus het sy skoonma genees op 'n stadium, in Kapernaum. Hulle het heel moontlik die geld gebruik om hulle families te onderhou, terwyl hulle Jesus gevolg het, en ook om hulle self te onderhou. Want dis nie dat een van hulle langs die pad die hele tyd gewerk het nie. Ja. Iets wat vir my interessant hierso deurgekom het ook is, die heel aand lank vang hulle vis. Nou, hoe het hulle vis gevang in daardie tyd? Het elkeen daarso gesit met handlyn en drie hoeke aan die handlyn en met nette. Het nette gevang. Goed. Nou, hoe kry jy die vis om na jou boot toe te kom? Want dit was nie die trollers gewees nie. Jy weet hoe lyk die trollers. Daar groot staalnette wat hulle ry net. Hulle het 'n fish finder met radar. Hulle sien daar soos 'n skool vis en hulle gaan seil oor hierdie en vang die hele lot. Hoe het hulle die vis gelok? Hulle het dit nie met 'n lig gedoen nie. Met 'n lig, yes. So hulle het op die kant van die boot, of op die punt van die boot, het stuurbootkant, of waar ook al, het hulle lig laat hang naby die water. En dit het die vis gelok. En as hulle gesien het, maar hierso is nou baie beweging bo op die wateroppervlak, jy sien wat vis, het hulle net oor dit ingegooi en die vis ingetrek. Goed. So vir heel aand lank, is hierdie mense, ons het nou gesê, hulle is net vissermanne. Ok. Maar kom ons wees nou maar eerlik. As enige van ons in die boot was, hoe effektief sou ons vis kon vang teen daai lot? Nee, wat? Nie ek nie. Ek sou die visse gevoer het miskien, maar ek sou nie gevang het nie. Okay. So daai ouens, as dit gekom het by visvang, was hulle professioneel. Nee, jy kon niks leer van visvang. Vir heel, wie van julle het al heel dag lank gewerk en niks gedoen nie? Of jy het heel dag lank gewerk
En as jy daai leer wil, wat is save in Afrikaans? Stoor. Dan stoor jou rekenaar. En weg is daai leer. So jy het heel dag lank gewerk en jy het niks om daarvoor te wys. Dis wat hierdie professionele mense die heel aand lank niks nie. Hier kom 'n persoon na hulle toe. En hy sê vir hulle, nee, gooi daar so in. Geloof, ons het gepraat van geloof. In die middel van die dag, hulle het nie eens een licht. Nou is het al dag, nou is die son al op. Maar die, wat se licht was het geweest, het was nie 2000 kerslig LED wat daar geskyn het nie. Het was een ou lanternkie geweest. Nie. So in die aand is hy elder, in die dag beteken hy niks. Wat is die symboliek van hierdie? As ons het vergeestelik. Baie keer werk ons baie hard om siele te red. Hoe effectief is ons soms? Hopeloos. Ons werk vir jaar lang, ons het niks om maar voor te wys nie. Dan kom maar 'n persoon wat genoem word, hy is nie net 'n liggie nie. Want die mense kom nie na ons liggie toe nie. Want miskien is ons liggie flou. En ons besef nie, maar dit is nie na ons liggie wat hulle aangetrokke gaan voel nie. Dit is na die son van geregtigheid. So die oggend toe die son opkom en daai son begin skyn. Ons weet nie wat dit gebeur het nie. Ewe skielik word die nette skeer en die vis is nie daar. So ek dink vir my is dit 'n goeie les dat as ek enigstens dink om evangelisasiewerk te doen, dink dit aan wat het gebeur met ek in die heel aand in die donker werk en net my klein liggie laat skyn en die vis gaan nie na my toe kom nie. En dis kom Jesus vir hulle sê, Rusa dudes, klim julle uit die boot uit. Ek sal julle vissers van? Mense maak. Hoekom? Want ek gaan voorstap, ek is die lig. En soos hy vir gesê het, as ek van die aarde af verhoog word, dan sal ek allemaal na my toe trek, van Nicodemus en Johannes 3. Kom ons lees ons volgende gedeelte. Ok, ek lees uit die Afrikaanse Nuwe Vertaling, en dit is 2 Samuel 6 vers 9. David het daardie dag bang geword vir die Here en gesê, Hoe kan die ark van die Here nou na my toe kom? Goed. So dit sluit nou aan by die gedeelte wat Jakob nou net vir ons gelees het. So Jakob het vir ons gelees, na Petrus hierdie wonderwerk sien, wat sê hy vir die Here? Gaan weg van my, want ek is 'n sondige mens. Here, ek herken hom vir wie hy is. Here, gaan weg van my af, want ek is 'n sondige mens. Wat bedoel Petrus eindelijk? Hy het sy sondes bely, of hy het herken dat hy sondig is en hy het vergifnis nodig. Petrus het besef, hy is in teenwoordigheid van God. En al het sy hele wese vir hom gesê, jou enigste hoop op hierdie lewe en op die ewige lewe is hierdie persoon wat reg voor jou staan, het hy besef dat hy is heeltemal die antitype van wie hierdie persoon is. Heeltemal die teenoorgestelde. Hy is vervarend, hy is afsigtig, hy is uitgesproke. Hierdie persoon is dit nie. En hy het gesê, Here, ek en u, ek weet nie hoe gaan ons ooit by mekaar kan uitkom nie, met mekaar kan skakel nie. Maar in sy wese, denk ek, het hy daar dieselfde gebed gehad wat Jakob gehad het, toe hy geworstel het met die engel. En die engel hom 'n goeie hou gegee het. En toe het hy, kon hy nie meer beklein nie, en hy het net aan hom vasgehou en gesê, ek sal u nie laat gaan totdat u my sien nie. En ek denk, dit is daar. En ons het dit vandag nog met God, het ons nie. Dat soms wens jy net dat God moet nie weet wat jy nou gedoen het nie, of nie hoor wat jy nou gesê het nie, maar aan die ander kant besef jy ook, jy kan net nooit in die lewe sonder om daar kom nie. Ja, ek dink hy het op die dankbaarheid gehad, dankbaar om te weet, dit is een God van liefde, so hy, al het hy die foute, al is hy hoeskaam, hy het hierdie ongelooflike liefdevolle God, wat
om vergewe wat hom aanvaar, soos net soos wat hy is, en hom sal, en bereid is om hierdie pad met hom te stap en om te verander. Ek dink so, yes. Dit was ook in 'n mate dankbaarheid, want ek dink hy het besef, hy het in Jesus gesien. Ja, ja, precies die punt wat jy maak. As ons op dat punt kan kom, wat ons besef, het gaan nie oor my nie, het gaan oor God. Het gaan nie oor wie ek is nie, want wie ek is, is hopeloos. Maar wie God is, is onbeperk. Ja. So nou lees ons die gedeelte van David. Wat het daar gebeur? David word bang vir Here. En hy sê, moet ek hierdie ark van die verbond, waarin was die ark van die verbond op pad heen? Waarin was hulle besig om dit te neem? Dit het gekom uit Filistia uit. Kan jy onthou Dagon? Die ark was al voor Dagon gewees. En nou Dagon val en die arme ou breek, elke dag breek hy net en dan zijn drie stukke en dan lê hy daar so. En toe sê die Filistyne, genoeg met hierdie, weg met hierdie, ark terug na waar hy vandaan kom. Goed, en hy sit hom op 'n nuwe waar, hulle kry twee koeie, wat besig is om hulle kalfies te speen, hulle sê, as hierdie koeie loop, dan weet ons. Dit is die God van die ark, wat hulle bestuur. En hulle los hulle kalfies nie daar, ag in die koeie, al bolkend, stap hulle die pad af. Okay. En op 'n stadium sien van die Israeliete, hier is die ark is op pad. Okay. En David besluit op 'n stadium, maar die ark moet terugkom, Jerusalem toe, want uiteindelik gaan die tempel gebou word in Jerusalem, en hy wil die ark by hom hê. En wat gebeur langs die pad? Ek dink, die waard moes oor 'n klip gestruikel, en toe val die ark, en toe keer hulle om. Ja, so die osse is besig om te struikel, en dadelijk vat iemand in die ark, en mag jy aan die ark gevat het? Nee, mag nie eens gesien het, die ark gesien het nie. Ons weet selfs die priesters het agteruit die ark toegegooi, terwyl hy in die allerheiligste was, met verskillende velle en materiaal, lappe, en dan het hulle die stokke deur die oogies gesit, en dan het hulle die ark uitgedra. So die mense het nooit die ark gesien, werkelijk nie. Maar hier kom hierdie persoon, wat was sy naam? Akan, of Akan, soeets. Misschien kan een van julle van sy naam kry. En hy ken nie sy plek nie, en hy vat in die ark, en dadelijk slaan hy dood neer. Dadelijk besef David, dat God en hy is nie dieselfde vlak nie. Dadelijk besef David, maar ons vlak waarop ons onsself bevind en waarop ons lewe is oneindig ver van waar God is. Dadelijk besef David, wanneer God iets gesê het in sy woord, hoeveel jaar tevore het hy gesê, niemand mag in die ark vat nie? Paar honderd, duisend. Seker 1000 jaar voor het. Ek wil nou net iets weet. Sê nou, hy het hom nou nie gekeer nie, en daar val die ark nou op die grond. So, daar is my moeilike een. Ek nou al 'n paar keer al gewonder oor... Das... Hy het net probeer om te keer. Ja. Maar daar is ons geen aanduiding in die Bybel, dat die ark sou geval het nie. Hy het vir 'n verskoning gesoek, om aan die ark te vat. Want hy was onbekeerd gewees. Het ons sy naam gekryk. Net om daarby aan te sluit, het God nie vir hulle gesê, hulle moet die ark dra nie. In daardie situasie het hulle die ark op 'n wa gesit en osse dit laat sleep het. Precies. So daar was hulle al klaar ongehoorsaam. So, kom ons kyk na die Filistyne. Het die Filistyne aan die ark gevat? Ja, hulle het die ark rondgedra. Hulle het die ark al voor Dagon gaan sit. Het daar enig iets met hulle gebeur? Ja, ons weet op 'n stadium het daar bose swere en rotting goed gekom, en dit is een van die redes kom, dat die ark nie by hulle wou hê nie, na hy van Dagon na weg is, en hulle toe goue rotte gemaak, en goue swere, en dit langs die ark gesit, as 'n vredesoffer aan hierdie God,
Maar hulle was onkundig geweest. Hulle het nie van beter geweet nie. God het die daarvan onkundig het hy oorgesien. Handelinge 17. Maar die Israeliete moes beter geweet het. En daar is baie goed wat ons vandag weet, wat, en daar is baie goed wat Christene vandag weet, want dit staan duidelik in die Bybel. Maar ons is, nee, miskien is God nie regtig, ernstig, wanneer hy dit sê nie. Maar God verander nooit. En dit is die een kant, die ander kant is hy oordeel my volgens, my begrip en nie lig wat ek van hom afkry. Jakob het nou net vir my gewys, ek dink het is Isa. Isa, ja. So Isa het aan die ark gevat en daar slaan hy dood. Goed. So, daardie dag sê dit het David bang geword vir God, maar nog steeds, gaan lees die psalms. Denk julle, David het een type verhouding met God gehad, wat Petrus met Jesus gehad het? Verseker. Verseker. As hy hoog op die berg was, dan het hy God geprys. Ne? As hy onder in die vallei was, dan het hy God gekla. God was soos sy sielkundige gewees. Hy het niemand anders nodig. Hy het vir God, hy het vir God gesê, jy is beter as my vriend, jy is beter as my ma, jy is alles vir my. In die goeie en in die slechte. Vir Petrus is het baie dieselfde gewees. Jesaja 6 vers 5. Ek lees uit die 1983 vertaling, Jesaja 6 vers 5. Toe het ek uitgeroep, dit is klaar met my, ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein en ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here die Almagtige. Dit is my interessant gewees toe ek gaan swat het, as die eerste jaartjie. Nou, ek het nog altyd een baie gesonde besef gehad van my onkunde, omdat ek nie een goeie geheue het nie. Maar wat vir my baie interessant was, dat die ander eerste jaartjies wat saam met my in die klas was, was dat van hulle wat gedink het, hulle weet meer as die professors. Elke ding wat die professor sê, het die oukies hand opgegaan, maar professor! En dan het ek by myself gewonder, ons as klas, die hele klas, kan na jou redenasie sien wat se enorme gaping is dat tussen jou redenasie en wat die professor nou gesê. En jy sien het keer op keer op keer, maar die persoon is te, hy het 'n blinde kol en hy, of sy besef dit nie. Ek denk baie keer, omdat ons God nie goed genoeg verstaan het, besef ons nie regtig wie hy is. Ons weet dat Jesaja was maar nog een jong persoon gewees toe hy die Here gesien het. Nou, hoe oud was hy toe hy geroep is? Was hy 10er? Die Here roep hom. Maar toe hy God sien, toe ewe skielik besef hy maar, weet jy, hier is nie net een super mens nie. Hier is nie net een demigod nie. Hierdie persoon. Jy kan nie in sy teenwoordigheid bestaan eers nie. En hy sê, wee my, want ek is 'n sondige persoon. Ek kan nie in sy teenwoordigheid bestaan nie. Dieselfde as wat Petrus, daar besef. En as ek die woord vrees die Here lees, in die Bybel, dan dink ek daaraan. Dit gaan nie vir my van ek is bang vir God nie. Jy kan nie bang wees vir iemand wat, jy kan nie bang wees vir die persoon in die heelal wat jou die liefste het nie. Kan nie. Dit maak net nie sin nie. En as die mense my met die heilige vrees vir die Here het. Nee. Vir my, ek verstaan, vrees die Here, dat geef vir hom, erken hom vir wie hy is. Geef hom die respek wat hom toekom. Kyk na die Bybel, kyk na serafs en gerubs, die hoogste geskape wesens. Kyk hoe hulle voor hom neerval en heilig, heilig, heilig skree. Kyk hoe die 24 ouderlinge van Openbaring voor hom neerval en heilig, heilig, heilig sê. En dan besef ek wie hy regtig is. En dan vrees ek hom nie, maar ek gee hom erkenning. En dier hom erkenning te gee en te sê, maar hy is oneindig hoër as wat ek is.
besef ek hieronder waar ek is, op die grond. En dis ook om die Jode ook, baie keer as hulle gebid het en regte berou gehad het, het hulle plat op die grond neergeval, as simbolies van, ek is gelijk, ek kom uit die grond, ek is gelijk in die grond, ek is niks nie, teen God nie. En dan besef ek ook hoe groot die gawe van verlossing regtig is. Maar dit is ook vir my baie mooi dat hier waar hy sy sonde sien en erken dat hy sondig is, dat God te Seraf afstuur om sy mond met die kool aan te raak en vir hom te sê, jou sonde is vergewe. En dit laat my ook dink aan Paulus, waar Paulus selfs Jesus verloon het, en toe Jesus uit die dood het opgestaan het, het hy ja, na Paulus toe uitgereik, en so dat Paulus kon weet, Jesus het hom vergewe. Ja, ja. En dit is altyd... Ach, ek doe Petrus, jammer. Petrus, ja. En dit is altyd die heel eerste ding wat God wil doen. Hy wil jy altyd tevrede, hy wil jy altyd gemakkelijk maak en vir jou sê, weet, wees vreedsam, chill, weet, ek is jou vriend, ek is jou om jou te help. Moet nie bang wees nie. Laat my ook denk aan Daniel en Johannes, wat toe hulle hierdie gezichte gesien het, toe hulle op hulle aangezichte neergeval het en hoe God hulle kom aanraak het met sy rechterhand. En versterk het. En dan besef jy, maar jy kan in die teenwoordigheid van God bestaan en regop staan as hy jou versterk. En ek kan net, en dit, ek kan net voor God die Vader staan as Christus langs my staan en my versterk. Dus kom ek in hom moet bly en hy in my moet bly. Kom ons lees gaan nog so paar verse. Marcel, kan jy dalk vir ons Matteus 16 vers 13 tot 17 lees? Matteus 16 vers 13 tot 17. En hier is Jesus in gesprek met sy disciples. En die vraag wat Jesus vir sy disciples vraag, is dieselfde vraag wat ons vandag vir die wêreld kan vraag. En dieselfde vraag wat ons van onsself moet beantwoord. Ek lees weer eens uit die 53 vertaling, Matteus 16, ons begin by vers 13. En toe Jesus in die sterkte van Caesarea Philippi kom, vraag hy sy disciples en sê, wie sê die mense dat ek die seun van die mens is? En hulle antwoord, sommige Johannes die Doper en sommige Elia en ander Jeremia of een van die profete. Hy sê vir hulle, maar julle, wie julle is ek? Wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord en sê, U is die Christus, die Seun van die levende God. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, Salig is jy, Simon Barjona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemele is. As ons namens Jesus, as sy gesante vandag, vir die wêreld moet vra, en ek het al in baie huisdeure geklop, toe ons van deur tot deur gegaan het om te probeer Bybelstudies kry. En ons het die hele lang vraelys gehad, en een van die vrae was, wie is Jesus? As ons vir die wêreld vandag moet vra, wie is Jesus? Kom ons vra drie vrae. Kom ons vra vir die wêreld, wie is Jesus? Kom ons vra vir die Christelike kerk, wie is Jesus? En kom ons vra vir onsself, wie is Jesus? Wie is Jesus vir die wêreld? Net nog 'n storie, sal ek sê. Meeste van die wêreld is verlore en hulle het so ver weg beweeg van God, dat hulle dink, Jesus is maar net nog 'n story, wat in die boeke opgeskryf is. Jesus is nog 'n story, miskien is dit waar, miskien is dit nie waar nie, miskien is dit 'n mythe. Sommige gesê, hy is 'n profeet, wat hy sal net sê, hy het 'n goeie voorbeeld gelei vir ons, maar hy is nie regtig vir hulle die verlosser, die seun van God nie. Ja. Hy is 'n Christus, hy is een van 'n verskeidenheid alternatiewe. Ja, dit is wat die wêreld sê. Of hy is absoluut niks nie, of hy is 'n alternatief. Daar is 'n alternatiewe. Boeddha is 'n alternatief. Mohammed is 'n alternatief. Joseph Smith is 'n alternatief. Daar is alternatiewe. Goed, wie is die Christelike kerk? Wie is Jesus? Hulle herken hom as die Seun van God. Die Seun van God. En dit is die algemeenste antwoord wat jy kry. As jy ons nou aan 20 huisdeure gaan klop, dink ek sal
meer as 10 van die mense vir jou sê, o, Jesus, hy is die seun van God. En hy het vir ons sondes gesterf. Hmm. Dit sal ook, baie mense sal dit ook sê. En hy het vir ons sondes gesterf. As jy vir hulle vra, wat beteken dit, dat hy die seun van God is? Wat denk jy, hulle sal dit dan vir jou sê? Net een vlakkie af. As ek vir myself sê, ja, Jesus is die seun van God. Wat beteken dit? Wat het dit beteken vir Petrus? Want hier kom Petrus, en Jesus sê van wat sê mense is, hulle sê, nou goed, hy praat van gelowiges, hy praat van die Christen kerk. En hulle sê nie, hy is een goeie ou, hy is een profeet. Ja, moontlik is hy een van die profete wat dood was, en hy lewendig geword het. Ok, dit is bietjie Ok. Dit is duidelik van hulle het nie vir Johannes die Doper gesien nie. Want dan is hulle geweet het dat hy en Jesus is nie dieselfde persoon nie. Ok, niemand van hulle het vir Jesaja of een van die ander profete gesien nie. So mens kan dink dat hulle daai fout maak. Maar uiteindelik vra Jesus daai vraag om die tweede vraag te vra. Hy stel nie eintlik belang wat die wêreld van hom dink nie. Maar hy het stel belang wat ek van hom dink. Hy het belang gestel wat sy vriende van hom dink. En hy sê vir Petrus, maar wie sê julle wees ek? Maar hy sê, hy is die seun van die mens. So daar vereenselwig hy homself met ons. Jesus self het hom vereenselwig met ons. Om te wys, hy is met ons. Ek is bly, jy noem dit, Jesus se gunsteling benaming van homself is die seun van die mens. Die seun van die mens, die seun van die mens. God het hom genoem my geliefde seun. So wanneer God van hom gepraat het, het hy gepraat van die seun van God. Okay. Maar Jesus, as hy van homself praat, praat hy, ek is die seun van die mens. Want hy wil homself vereenselwig. Het gaan weer eens oor die verhouding. Hy wil vir mense wys, ja, God is oneindig ver van julle. Maar dadelijk Jesus begin preek het, lees ons in die evangelies, het Jesus rondgegaan en gesê, die koninkryk van God het nabij gekom. Wat het hy daarby bedoel? Toe, hier is ek nou. Ek gaan vir julle wys wie God is. En die rede kom hy nabij aan ons gekom het, is sodat hy ons kan by die hand vat en optrek na waar God is. Want is dit nie Paulus wat sê dat ons weet nog nie wat ons gaan wees nie, maar wat dit weet ons wel. Ons gaan soos hy wees. Ons gaan soos God wees. Nie in die opsig wat Lucifer gesê het, ons gaan soos God wees nie. Ons gaan sy karakter hê. En aan die einde van die dag is dit eintlik al wat saak maak. Want as jy die karakter van God het, is jy die gelukkigste wese op hierdie hele, in hierdie hele heelal, nie net op hierdie planeet. Goed. En dan gaan Jesus verder en in vers 20 sê hy vir sy disciples, moet dit van iemand vertel nie. Matteus 16 vers 20. Hoekom sê hy vir hulle moet van iemand vertel nie? Hy sê eers vir Petrus, jy het dit nie uit jou eie uitgedink nie. Nee, jy is 'n visserman, jy is nie so skerp nie. Wie het dit aan jou geopenbaar? God het aan jou geopenbaar. My Vader het aan jou geopenbaar. Okay? En dan sê hy vir hulle, maar julle sê dit vir niemand nie. Die tyd was nog nie reg vir die vir sy vervolging nie. So hulle moes eers sy bediening klaarmaak voor hulle voor die kruisiging kon gebeur. Precies. Daar was God het vir Jesus 'n 3,5 jaar kalender gehad. Jesus het nie geweet wat al die detail is van die kalender nie, maar hy het geweet hoe het gaan eindig. En dit is interessant as ons lees in die koning van die eeue wat die Ellen White geskryf is, dat sy sê, hy het in die oggende gaan bid en dan God aan hom geopenbaar wat hy in die dag moet doen. So, van dag tot dag, en dit geef my moed, want, weet ek het goed wat maandag moet gebeur, maar die Here sê vir my, weet jy, en bid môre oggend vir Sabbat, en dan bid jy die oggend daarna vir Sondag. En dit is hoe Jesus op geloof, en ons het geleer in Hebreërs hierdie week, in ons Bybelstudie woensdag aan, volmaaktheid bereik het, ne? En God, deur gehoorsaamheid. En elke oggend het hy vir God die Vader gesê, wat wil jy moet ek vandag doen? En wat wil ek hê moet, wie moet ek ontmoet? En wat is die wil vir my lewe? Elke dag te wag. Goed. En hy het geweet, daardie kalender is nog 'n hele end weg van sy kruisiging en vervolging. Maar hy het geweet, as hy nou
sy disippels toelaat om vir almal te sê hy is die Messias van God, dan gaan die vervolging dadelik begin. Mm-hmm. En dit is die enigste rede. Hy het daarso vir hulle 'n opdrag gegee. Moet vir niemand vertel nie. Wat se opdrag het hy vir hulle Matteus 28 gegee? Dit ken ons almal sommer net uit ons kop uit. Vir wie moet hulle nou vertel? Moet hulle steeds nog vir niemand vertel nie? Vir die hele wêreld. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun, die Heilige Gees en leer hulle om ander alles te onderhou wat ek julle beveel het. Goed. So as ons net na daardie twee verse kyk, daar is altyd wat ons noem 'n teenswoordige waarheid. Daar is 'n teenswoordige waarheid wat vandag van krag is, wat ons vandag moet verkondig. En dit is nie dieselfde waarheid as wat noodwendig 100 jaar terug of 700 jaar terug of 2000 jaar terug die waarheid was nie. En dit is ook heelmoontlik nie wat oor 5 jaar miskien die waarheid gewees nie. En wat ons nodig het om te doen is om die woord van God te bestudeer om uit te vind wat is die teenswoordige waarheid. Wat is dit wat ons vandag moet verkondig? En as ek myself kan verstout om te sê, is die belangrikste afkondiging, die belangrikste boodskap wat ons kan deel met mense vandag, is dat Jesus kom binnekort terug. En die goeie nuus is, jy kan een van die persone wees wat hy kom haal. Dit is my die belangrikste nuus. Dit is ons teenswoordige waarheid vandag. Kom ons beweeg bietjie aan. Kan iemand vir ons Matteus 16 vers 21 tot 23 lees? Anita, Matteus 16, 21 tot 23. Ok, ek lees uit die 1953 vertaling en van 21 het sê. 21 tot 23. Van toe af het Jesus begin om sy disippels te toon dat hy na Jerusalem moes gaan en veel van die ouderlinge en owerpriesters en skrifgeleerders moes lei en gedood en op die derde dag opgewek word. Toe neem Petrus hom op sy en begin hom bestraf en sê, maar God het verhoed, Here, dit sal u nooit oorkom nie. Maar hy het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg agter my, Satan, jy is vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van die mens. Niemand van ons hou daarvan as een van ons vriende negatief raak nie. En Petrus sê, nee Here, nou raak jy bietjie negatief. Hou op om so te praat. Jy is besig om die res van die span negatief te maak en depressief te maak. Moenie so praat nie. Ek bedoel, jy kan enigiets doen. Jy is die seun van God. Hoekom praat jy nou so? Maar wou hulle nie ook, hulle wou mos God koning gemaak het. So hulle was nog, dit was nog hulle plan met God gehad. So wat hy hier sê is nie hulle plan met hom nie. Want hulle wou gehad het, hy moet die koning wees op die aarde vir hulle. So, soos elkeen van hulle eie menslike agenda en kalender gehad het van op hierdie dag gaan dit gebeur en volgende jaar gaan dit in plek wees en dan gaan ek hierdie posisie hê en soos dat ons parlement nou heeltemal geskommel is, het hulle ook gewonder, jy weet, as hierdie skommeling nou plaasvind, waar gaan ek wees. En myself, ek moet myself so lank begin positioneer vir dit. En dit was nie God se plan nie. En hulle het heeltemal, soos jy sê, die punt gemis. Hulle het gedink Jesus gaan koning wees. En hulle gaan almal ministers wees. En die Romeine gaan uitgejaag wees. En Jerusalem en die tempel gaan vir ewig bly staan. En hulle het dit nog tot op die einde amper gedink. Lees Matteus 24 met die profetiese rede. Daar dink hulle dit nog steeds. En hy sê vir Jesus, wanneer gaan alles tot die einde kom? En hulle dink die tempel gaan staan tot alles tot die einde kom. En Jesus begin vir hulle verduidelik, nee, dit gaan nie eindelijk gebeur nie, maar hulle verstaan dit nog steeds nie. Hulle het dit eers begryp nadat hy gekruisig is en weer opgestaan het. En ek dink baie van ons het dieselfde fout gemaak het as ons daar was. En ons moet vandag ook baie versigtig wees, dat ons nie vandag dieselfde fout maak nie. Ons moet toelaat dat God ons lei in sy woord om het reg te verstaan. Precies. En dis moet ons baie versigtig wees as ons vriende bemoedig.
moenie na 'n vriend wat 'n Christen is gaan en sê ag nee, dinge sal beter gaan, dinge sal regkom nie. Dit is nie hoe karakter gebou word nie, nie volgens die Bybel nie. Karakter en geloof word gebou deur moeilike tye te gaan en op God te vertrou gedurende daai moeilike tye. En as ons die Bybel reg lees, gaan dinge makliker raak met tyd of moeiliker? Moeiliker. Dit gaan moeiliker en moeiliker en moeiliker raak met tyd. Nie makliker en makliker en makliker nie. So enige teologie wat daarop sin speel dat as ek 'n verhouding met God het, gaan dinge net beter en beter en beter raak in terme van wêreldse ding, sal ek net bietjie huiwerig oor wees. Hierdie welvarendheidstipe teologie, dit strook net nie heeltemal met wat Jesus vir Petrus sê nie. En het Petrus dit geglo? Wie kan vir ons 1 Petrus lees? 4 vers 12. 1 Petrus 4 vers 12. Dan kyk ons of Petrus Jesus se woorde ter harte geneem het en of hy jare daarna wat hy by Jesus geleer het, gedeel het. OK, ek sal vir ons lees uit die ou vertaling. Geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle wat tot julle beproeving dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. OK. So is dit vreemds as beproewinge oor ons kom? Moet ons verbaas wees en sê, maar Here, wat het ek gedoen? Hoekom gebeur hierdie goed met my? En is dit maklik om daai vraag te vra? Dit is baie maklik. Ek het dit al baie gevra. Dis maar, Here, ek probeer dit doen. Ek doen hierdie dinge en nou gebeur dit. Hoekom? En dan lees ek Petrus en Petrus sê, maar dit is wat met jou, kom sê verbaas. Besef jy nie dat deur daardie oor jou te bring, God jou karakter wil bou en jy wil voorberei vir iets nog 'n bietjie groters nie. So wees getrou aan hom en as jy daar so kom, dan sal dit heel moontlik weer gebeur en weer gebeur en weer gebeur. Want aan die einde van tyd gaan daar 'n benoudheid op die aarde wees soos daar nog nooit was, vandat daar mense op die aarde was, vandat daar nasie op die aarde was nie. En as ek nie nou voorberei geestelik vir dit nie, gaan ek nie fiks wees vir daardie oorlog nie. Ek gaan nie voorberei wees vir daardie oorlog nie. Ons moet afsluit. Ek dink baie mense dink as jy kies om Jesus te volg, dan dink hulle alles gaan net dankie daardie gaan, alles gaan net reg gaan. Maar jy moet kyk dat as jy kies om Jesus te volg, dan gaan jy in sy voetstappe ook moet volg. En Jesus was ook beproef in die woestyn. So dit beteken daar gaan beproewings in jou lewe ook kom waardeur jy moet deurgaan. Maar dit is alles tot die einddoel dat jy die perfekte karakter kan develop. So dat jy op die einde van tyd reg wees om Jesus gesig tot gesig te ontmoet. Precies, precies. Daar is net een manier tot volmaaktheid. En dit is Christus, om hom te volg. Want daar is net een weg na God toe. En dit is die weg van Christus. So ek moet in sy voetspore stap. Maar wat ek wel weet is, soos hy sê in Matteus, is dit 11 vers 24 daar rond. Hy sê, neem my juk op julle, want my juk is sag, my las is lig. So, hy sê, los al julle moeilikhede hierso by my, wat julle vermoei en belas. Los dit goed by my, en dan neem julle my juk op julle. En dan stap ons hierdie pad saam. So solank ek geloof in hom het, is dit eintlik maklik. Kom ons sluit af, net vinnig te kyk na Petrus wat vir die Here sê, Here, al moet ek saam met u sterf. Al moet al hierdie, en hy wys na die ander disippels, né? Van, nee, ek is so, ek het een mes by my. Ons is okay. Al moet hierdie, ek tussen my en my getroue mes, swaard, wat ook al hy gehad het, is hy okay. Moenie worry nie. En Jesus sê van Petrus, voordat die haan 2 maal kraai, gaan hy my 3 maal verloor. Die duivel, die Satan wil jy soos koring sif. Maar wat het ek gedoen, sê Here? Ek het vir jou gebid.
En dan sê vir hom, en wanneer jy bekeerd is, dit het my laak, toe ek dit die eerste keer jare terug gelees is. Maar dit is, Jesus is op die vooraand amper van sy kruisiging, en hy sê vir Petrus, wat 3,5 jaar saam met hom is, jy is nog nie bekeerd nie. En kyk ek na myself, en denk, okay, dan is ek nou al in die kerk. Is ek regtig bekeerd, of is ek soos Petrus? So is een soort van een serie bekeerdheid. Hy sê, maar wanneer jy bekeerd is, dan moet jy my skaap oppas. Dan gaan ek weer verantwoordelikheid gee. En die Here sê dit vir my, wat doen Petrus? Hy onthou dit, nee. Onthou hy dit voor hy vloek en skel en aangaan en sê, ek ken nou ou nie, toen nog nooit in my lewe gesien nie. En hy raak eindelijk laak geïrriteerd met die dienstmeisie wat anhou en anhou en anhou. Jy weet, sy was soos Petrus gewees, sy kon nie haar mond hou nie. Sy net als uitgeblaker wat sy drink is, laak, oe, jy so, sy is een rechte moeilikheid maken, ne? Opstoker. En weer eens die koning van die eeuwe sê, toe die haan die derde keer kraai, wat gebeur? Toe die besef. Sê, toe die haan die derde keer kraai, toe kyk Jesus recht in sy oe. En skielik onthou Petrus, en is dit nie wanneer ons so onthou nie, na ons die sonde gedoen het, dan skielik onthou ons al, ja, of ek het ek nou vir die Here gevra om my oorwinning hier oor te gee, en nie toen ek het alweer. Plekst ek nou net 5 minute voor die tyd gebid het. En sy sê, en Jesus, Petrus kyk in Jesus' oe, en wat sien hy daar, veroordeling? Nee, hy sien liefde en meegevoel en jammerte. En Petrus draai om, en Petrus gaan huil, en hy kom tot bekering. Maar Jesus kon dit nooit daar gelos het nie. En hulle stap langs die meer. En Jesus en Petrus is alleen, en Jesus sê vir Petrus wat? Hy vra my vraag, hy vra my vraag wat hy elkeen van ons vra vandag. Hy sê, Petrus, het jy my lief meer as die res? En Petrus, Jesus sê vir hom, agapei jy my, het jy my met godlike liefde lief meer as die res? Jesus. En Petrus sê eindelijk vir hom, ja, Here, ek hou meer van nie, as hulle allemaal. En Jesus sê vir hom, 2 keer, Petrus, het jy my liever agapei as die res? Jesus. En hy sê, ek hou baie meer van jy as wat enige van hulle van jy. Want phileo is meer van vriendskapsliefde. Het is meer van jy, ons is dikwels, ons slaak mekaar, ons hou van mekaar. En die 3de keer toe sê Jesus vir hom, Petrus, hou jy meer van my? Hy vra hom nie, het jy my agapei lief nie? Petrus, hou jy meer van my as die res? En Petrus besef, hy besef waaroor het gaan, en vra die Heer om 3 keer, en dit is ook toevallig die 3de keer wat die Heer aan hulle verskyn het, na sy opstanding. En hy sê, Heer, jy weet alles. Jy weet dat ek jy lief het. Wat hy eindelijk van sê is, jy weet hoe lief ek jy het. Beter is wat ek het sal het. Ek vertrou myself nie meer nie. Wat ek sê, wat die woorde wat uit my mond uitkom, ek vertrou dit nie meer nie. Die gedagtes wat ek dink, persoonlik, want dit kom nie noodwendig uit my mond uit nie, ek vertrou dit nie meer nie. Maar ek vertrou jy, jy weet alles. Maar jy weet ook dat ek jy lief het. En ek wil daarmee afsluit en dit is die vraag wat die Here vir my vra. En as ek saam met Petrus môre op die verhoog moet kom en Petrus gee sy getuienis en hulle sê, nou is jou beurt, gee jou getuienis. Gaan deel van my getuienis ook 'n verhaaltjie bevat waar die Here vir my gevra het. Chris, het jy my regtig lief? En dan wys hy nie na my vriende en familie nie. Hy wys na die hele wêreld. Hy wys na alles wat ek het, alles wat ek besit, wat ek dink myne is. Hy wys na my werk. Hy wys na my posisie. Hy wys na alles en hy sê, het jy my meer lief as al hierdie? Dan sê ek vir hom, ek hou meer van die, is van al hierdie goed. Maar in die selfde boek Koning van die Eeuwe praat sy van Judas, wat Jesus verraai het. En sy sê, Judas het Jesus lief gehad, maar het geld liever gehad. Daar is die ene ding wat hy liever gehad het as Jesus. En die vraag soos ons nou in die weke wat kom Petrus gaan bestudeer is,
is daar iets wat ek liewer het, of iemand wat ek liewer het as Jesus? Of is hy voor en sentraal in my lewe? En is my elke oomblik van elke dag toegewy aan hom? En al die krediet wat ek ontvang, probeer ek dit op een of ander manier deflekteer na hom toe, dat ek besef alles wat ek is, is een gave van hom. Ja, ek sal jy van ons afsluit. Okay, kom die sluit ook. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie les wat ons nou kom bestudeer, en dat ons kan kyk na die lewe van Petrus. Heer, dit, laat ons net besef, ons is maar baie soos Petrus, ons is ook sondige mense, ons maak so baie foute, Heer, en soms verloon ons selfs vir u. Maar dankie, Heer, dat net soos vir Petrus, u ook vir ons bid. En dankie, dat ons hoop kan hê in u, Heer, dat ons, net soos Petrus, bekering kan vind, en nuwe lewe in u kan vind. En ek bid, dat u nie vir ons soos, sal wees soos wat u vir die wêreld is, net een profeet, of net een goeie mens, maar dat u vir ons die Seun van God sal wees, ons verlosser, en dat ons bereid sal wees om alles te verlaat en u te volg. Gaan asseblief met ons met die rest van hierdie studies wat ons doen, en sien ook asseblief hierdie Sabbatdag verder. Dankie vir u liefde, Heer. Ons vra dit alles in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. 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 Dankie.